Welkom terug by Georgette staan saam. Ons is nog steeds hier op die skou en julle sal kan hoor en ek hoop julle gaan kan hoor want hier is baie mense en almal kuier en ewe skielik is dit warm en ons sweet. Dis hysteries hierso en hierdie makkers, hulle het nou in hierdie hitte gaan staan en besluit om bergfiets te ry. Nou ek is jammer. Ek hou van my rolletjies en alles. Ek is nie sportief nie. Hierdie gefietsryery deur die berge. Ek vang hom nie so lekker nie, goeters, maar hier sit ek nou met Erik en Isabel. Baie welkom. Dankie baie. Nou julle is nie van George nie, maar julle het 'n koneksie aan George. Ons is oorspronklik van George. Okay. En my ouers bly nog steeds in George. Is hulle nog steeds? Ja. So julle het gevlug. Wel, ons het gaan studeer in Stellenbosch. Stellenbosch het soveel lekkerder as George. Nee, ek kan dit nie glo nie. Ek wou net vir jou gesê het, wat laat iemand weggaan van George af? Want my suster werk in die wynindustrie. Sy werk vir die grootste wynuitvoerder in Suid-Afrika. So ek dink dit is redelik genoeg rede vir hom om in Stellenbosch te wees. Maar sy besef natuurlik dat hier is nice wynplekke hierso, né? In alle geval, jy het nou kom fietsry hierso. Vertel my 'n bietjie meer wat het gebeur vandag. Wel, vandag was ek het met ons het eintlik 'n bietjie van 'n familie naweek by mekaar kom gehad. Okay. En ons het bietjie net op die internet gekyk of daar iets is wat in naweek gebeur en dit is so heel toevallig ook die George Cow. Ja, ja. En die ouens van Jackals event het met die bergfiets beter met mekaar gesit, wat die sulpieskou gronde klaar gemaak het. Ja, ja. So ja, was fantasties. Net 'n gaan ry. Ja, so ons het baie geniet en bietjie in die berg gery en julle klere wat julle aan het wys vir my dat julle bietjie ernstiger is oor fietsry as net ek wat teen die bult wil gaan afry. Is julle deel van 'n span? Wat gebeur? So ek ry vir 'n Duitse span, Topic Ergon. Okay. En ek is enigste Suid-Afrikaner, daar's 'n Oostenryker, 'n Amerikaner en 'n Tsjechiese ryer in die span. Okay. Okay. So en my suster is my grootste fan, so sy kry my lekker man. Sy moet ook die klere dra sodat ek kan gesig wys. Ja, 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 ja. Nou sê vir my, dit beteken jy is die wêreld vol as jy deel is van 'n Duitse span? Redelik ja. Die begin van die jaar het ek 'n groot fietswedren in Spanje gery. Nou was ek 2 maande in Europa in verskillende plekke om slaat ek my naam nou hier met 'n plank dat ek nie dit weet nie en nou praat met ry jy regtig fiets of wat het jy weet dit is simpel gaan dis. Okay, so nou vertel vir my is jy 'n deel van Georgette staan saam op Facebook? Ek het net tot 2 sekondes terug nou daarvan gehoor nie. Kan jy dit glo? Julle sal ons gaan met hard werk, die massiewe fantastiese is jou male deel van Georgette. Is jou male op Facebook mag dan? Nee, hulle is op Facebook, maar kyk meer as hulle iets doen op Facebook. Ek dink ons sal 'n bietjie met werk maak van hierdie lotjie. Ja, nee, verseker, veral met julle wat nou op TV gaan wees hier by ons by Hartland TV en Georgette staan saam. Baie dankie dat ons saam met julle kon gekuier het. Dit baie lekker om dit te wees. Dis lekker om internasionale beroemde mense wat fietsry deur die berge waarvan ek niks weet nie hier saam met ons te gehad. Baie dankie. Jy moes die toutrekkers nou gesien het. Hulle het 'n trekker gewen, so 'n trekker. Ja ja. Hulle het 2 trekkers gewen. Een trekker was te min. Okay, ons het nog 'n trekker gewen. Het hulle tou getrek teen 'n trekker. Ja. Chris, wat gaan aan? Okay, in alle geval. Ons sien julle volgende keer weer hierso by die skou by Georgette staan saam. Bye bye, dankie dat julle saam met ons gekyk het. Sien julle volgende keer.